Hallo maatjies en welkom by Vida Kiddies. Ek is so opgewonde om julle weer te sien en net bietjie saam te dans en te lag, net 'n gesels oor vandag se storie. Nou vandag praat ons oor beauty. Ek hoop julle weet wat beauty is. Nou beauty is as jy iets sien en jy soos wow, dan weet jy iets is beautiful. Kom ek gee julle 'n paar voorbeelde. Hier's 'n baie beautiful sonopkoms en daar's 'n paar vriende wat lekker saam lag en net pret het. Ag, en hy is een baie cute baba hoentjie. Is hy nie beautiful nie, guys? Nou, voordat ons verder praat oor wat beauty is, gaan ons just lekker saam dans en sing. So ek hoop julle is reg, want die gaan ons. 5, 4, 3, 2, 1, woo! Hey, you, in the corner shaking in those boots. You know what, one for two. You got the shaking vibe, but the fear won't do. We always say that we have unspeakable joy. Good.
Talita gaan vandag vir julle 'n storie vertel. Nou, julle ken seker al hierdie storie. En hierdie storie se naam is Die Lelike Eentjie. Die Lelike Eentjie. Maar die eentjie was seker verskriklik ontsteld as almal hom lelik genoem het. Hy was ja, maar hy was eintlik glad nie lelik nie. Hy het net gedink hy is lelik. Dit maak my ma min sin. Wel, kom ons vertel vir jou die storie en vir julle die storie, dan gaan ons dit beter verstaan. Ok, so ek sal begin. Eendag lank, lank, lank. Dit kan nie so lank wees nie. Ek sê vir jou, dit was so lank gelede gewees. Dit was so lank terug, dat diere seker nog kon praat, so lank terug. O, nee? Sê vir jou, laat ek die storie vertel, dan sal jy sien. So eendag lank, lank, lank gelede, was daar 'n eentjie wat gevoel het hy is lelik. Die klein eentjie het ook nie soos ander ene gelyk nie en hy kon nie doen wat al die ander ene gedoen het nie. Hy het net geweet dat hy nie inpas by die ander eende nie. Die ander eende het vir hom gesê dat hy lelik is en hulle het vir hom gelag omdat hy nie kon kwaak nie. So toe besluit hy om weg te loop. Maar hy het ook nie by al die ander eende en ganse wie hy langs die pad ontmoet het ook ingepas nie. Want hy was anders as hulle en hy kon nie doen wat hulle wou hê hy moet doen nie. Maar die tyd het aangestap en die eentjie het groot geword. Nou maats, weet julle hoe lyk 'n eend? So lyk 'n eend. Maar die lelike eentjie, hy het so gelyk toe hy groot geword het. Nou, julle kan obviously sien dat ons lelike eentjie nie 'n eend is nie. So hoekom ons storie se naam die lelike eentjie is, verstaan ek eintlik nog steeds nie lekker nie. En toe, terwyl hy so langs die dam sit, kom een van die swane na hom toe en sê vir hom: "Jy het darm maar mooi wit vere." Maar die lelike eentjie antwoord die swaan: "Ek is glad nie mooi nie. Ek lyk nie soos wat 'n eend veronderstel is om te lyk nie." Die swaan sê toe vir die lelike eentjie om na homself in die water te kyk en sy refleksie te sien. Toe die lelike eentjie homself sien, besef hy dat hy glad nie 'n eend is nie, maar 'n swaan. En hy was baie mooi. Hy het toe deel geword van die swaanfamilie daar by die dam en hy was baie gelukkig. Hy het 'n plek gehad om te behoort. Maats, dis daar maar 'n oulike storie die een, hè? Dit is ja. Die eentjie was so al die tyd eintlik 'n swaan. Dit het net rukkie gevat vir hom om groot te word en actually soos 'n swaan te lyk. Ja, en eintlik was hy die hele tyd baie mooi. Hy het dit net nie besef nie, omdat hy na homself gekyk het deur die oë van die ander eende. En die ander eende het net die slegte raak gesien. So toe het hy net nooit goed genoeg gevoel nie. Ja, julle twee is reg. Het julle al gedink dat ons ook baie keer soos daardie eende maak? Ons kyk na die wêreld en na ander mense en ons fokus dan net op die dinge wat verkeerd is in daardie mense of die slegte dinge in die wêreld. Dan vergeet ons om al die mooi dinge raak te sien. Dit is waar, Marius. Ek raak soms kwaad vir my boetie. Nou fokus ek so op die dinge wat ek dink hy nie reg doen nie. Soos as hy my alleen los om op te ruim, of as hy lelik praat met my, dan is ek sommer lelik met hom ook. Maar as ons kies om al die mooi dinge van ander mense raak te sien, soos dat hulle altyd vir ons 'n drukkie gee, of hulle lekker goed met ons deel, dan begin ons fokus op die goeie dinge en ons sien die mooi dinge van die lewe raak. Yes, net so julle twee. In die storie van die lelike eentjie het die ander swaan wat die lelike eentjie aan die einde van die storie ontmoet het, die lelike eentjie gehelp om homself lief te kan hê, want die swaan het die mooi in die lelike eentjie raak gesien. Jesus het dit ook gedoen met mense toe hy hier op aarde was, nê? Ja, Tam. Jesus het mense met foute lief. En hy sien die mooi in hulle, want hy sien wie die mense kan wees as hulle vir Jesus vir hom in hulle lewens het. En hy doen dit vandag nog steeds. Jesus het elkeen van ons baie lief, al maak ons foute. En hy wil graag saam met ons leef, sodat hy ons kan help en leer om meer soos hy te word. En net soos Jesus moet ons ook kies om die mooi in ander mense raak te sien. En ook om die mooi in die wêreld raak te sien. Ja, daar is baie slegte goed wat ook gebeur, maar daar is soveel mooi goed ook. Soos mense wie lief is vir mekaar en die son wat sak en die mooi voeltjies wat in ons tuin sing. Al hierdie mooi dinge wys ons na Jesus toe en herinner ons dat hy koning is, want God is goed.
So hy gee vir ons mooi dinge. Mm, en as ons kies om die mooie in ander mense en in die natuur raak te sien, sien ander mense Jesus deur ons skyn. As mens die mooi raak sien, maak dit die lewe net soveel beter. Net so. En God dink ook jy is beautiful Tim en hy dink jy is beautiful Tam en jy maats. God dink julle is elkeen ook beautiful. En onthou dit. Hy het jou geskape net soos jy is en hy sien ook wie jy kan wees as jy saam met hom leef en nader aan hom groei. Hy glo in jou. Ag, ek is so dankbaar vir al die mooi dinge in my lewe. Maats, is julle nie ook nie? Kom ons leer 'n versie saam om te onthou wat ons vandag geleer het. Ek hoop julle is reg om vandag se versie te leer. Nou dit staan in Efesiërs 2 vers 10. Ek gaan dit eers vir ons lees en dan gaan ons sommer beweging saam met dit doen sodat dit makliker is om te leer. So God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep. Hy het ons gevorm om goeie dinge te doen wat hy ons gemaak het om te doen. So staan sommer net daar waar jy is, staan sommer op. Ons gaan dit saam leer. So vir die eerste deeltjie wat sê, God het ons gemaak wat ons nou is. Gaan ons so met ons hande 'n lyf vorm. God het ons gemaak, hy het ons gevorm. Dan sê dit, in Christus Jesus het hy ons geskep. So dan gaan ons so 'n kroon maak op ons kop met ons hande, want Jesus is koning, hy regeer. Dan is dit om die goeie dinge te doen. So, dan gaan ons so voorwys, ons gaan wys na dinge hier voor ons, om goeie dinge te doen, wat hy ons gemaak het om te doen. En dan gaan ons weer dieselfde beweging doen as in die begin, en ons gaan so 'n liggaam vorm met ons hande. Is julle reg om dit saam met my te doen? So, Efesiërs 2 vers 10. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om die goeie dinge te doen, wat hy ons gemaak het om te doen. So oefen hierdie versie sommer nog baie hierdie week en onthou dat God mooi geskep het en ons kan hy mooi raak sien. En ons gaan ook nou 'n liedjie sing, die liedjie se naam is New Creation, want in Jesus is ons nuwe mense en Jesus sien die goed in ons en hy sien die mooi in ons en hy wil saam met ons 'n pad stap sodat ons ook daai mooi kan ontwikkel. Kom ons dans saam. Vandag saam met ons gekerk het. Mag julle ook toe dan bid ek vir ons. Here, dankie vir die voorreg dat ons vandag so saam kon kom en kom leer. Here, help ons om die mooi in mekaar te sien en wanneer ons die mooi in mekaar sien dat ons U deur dit sal sien. Gaan saam met ons die week en hou ons veilig. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. Sien julle volgende week, selfde tyd, selfde plek. Bye bye. Hey, you in the corner shaking.